glo makliker. Ons is vereers by die slot van hierdie reeks en dit is baie belangrik dat ons alle vrae wat ons het oor die Bybel, oor ons geloof, sal sien teen die agtergrond van die vorige video's, vorige gedeeltes wat ons behandel het, die agtergrond van wie Jesus is en hoe ons hom leer ken het. En iemand sê nou die dag vir my, hy sê ja, weet jy wat, Barry, ek wil graag glo, maar is moeilik. Want daar's dinge wat net nie vir my sin maak nie. Byvoorbeeld die groot vraag wat hy byvoorbeeld genoem het, is hoekom het die volk Israel 40 jaar deur die woestyn getrek? Hulle kom ons maklik kortpad vat Kanaan toe. Nou ja, ons verstaan die vraag, né? Mense het begrip daarvoor, veral as mens lees dat die Here 'n wolkkolom gegee het en 'n vuurkolom waarmee hy hulle gelei het. So God het hulle gelei, maar hoekom sou hulle dan nou so verdwaal het? Mense kan vra, weet jy, dit lyk daarom nie of hulle baie intelligent was as hulle so in sirkels daar in die woestyn rondtrek nie, vir die hele geslag nie, en ja, verder nie. Maar ja, dit is asof hulle nie 'n kaart gehad het nie, asof hulle GPS stikkend was. En 'n mens kan net begrip hê vir die vrae, né? Nou vriende, ons het nie al die antwoorde op al die vrae nie, die woord gee dit nie vir ons nie, maar ons sien 'n paar uitstaande dinge raak, wat vir ons 'n perspektief gee, en wat 'n goeie aanduiding ook vir ons gee. En dit help ons om makliker te glo, en om vrede te maak met die Here self ook. Kom ons kyk na waar hierdie deel van die geskiedenis begin, hierdie uittog uit Egipte, en die rondtrek in die woestyn. Waar begin dit? Dit begin daar in Eksodus 3, daar waar die Here vir Moses roep. En ons lees daar in vers 14, toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. Op die oog af lyk dit nie of dit veel sê nie, mens wonder wat se raaisels praat die Here nou hier in. Maar dit is eintlik aan die een kant genoeg, as ons weet dat hy sê, hy is wie hy is. Hy is en hy bestaan. En hy kom om 'n nuwe pad te loop met Moses en sy volk. Maar ons sien ook verder, as ons bietjie navorsing doen en bietjie verder lees, dat God help vir Moses om ook aan hom te glo, om God te vertrou. En dan doen hy daar sommer reg aan die begin 2 bonatuurlike wonders en tekens. Die kierie word op die grond gegooi, Moses tel hom op, nadat hy slang geword het, en hy word weer 'n kierie. En sy hand is melaats, en dan is sy hand weer gesond. En so sien ons, dat daar dan ook dramatiese goed gebeur, 10 plaae wat God gee, en uiteindelik bevry dan sy volk uit Egipte uit. En elke keer is dit asof die Here ietsie byvoeg by die ek is. En hy maak homself al meer en meer bekend, as die verlosser, as die bevryder, en hy sê, ek is julle verlosser, ek is, hy sê nie net meer ek is nie, hy sê nou, ek is julle bevryder, ek is julle verlosser. En dan daar in die woestyn, daai tyd waar hulle kwartels en manna geëet het, wat God gegee het, dan kom Jesus, Vader, Seun en Gees, wat God drie-enig is vir ewig, kom en sê, ek is jou versorger, ek is jou voorsiener. Ons gaan net nou terugkom na Jesus en die manna of die brood van hierdie woestyntyd. Ja, daarna, toe die siektes die volk getref het, dan sien ons, die Here kom weer, en hy sê ietsie meer oor ek is, hy sê ek is julle geneeser. Ons sien dus dat die Here besig is om 'n verhouding te bou met sy volk, 'n vertrouensverhouding. Hy leer hulle om te besef dat hy daar is vir hulle, dat hy 'n werklikheid is, dat hy lief is vir hulle, en dat hy hulle wil versorg, genees, en hy wil hê hulle moet hom vertrou as hulle God. Die mense besef dat hulle deur hom geskep is, en dat ons as mense hom nodig het, ons is afhanklik van hom, en hy gee om, en hy wil ons lei, en hy wil ons versorg. En dan die hele res van die Bybel is die Here eintlik besig om al meer en meer te sê wie hy is vir ons. En ons kan sê ek is dubbelpunt, ek is doetjie,
En dan kan jy nou maar gaan invul alles wat jy van die Here leer in sy woord, hoe hy beskryf word, skepper, bevryder, versorger ensovoorts. En dan die groot deurbraak waar hierdie ek is, die almagtige God in die Seun, in Jesus Christus mens word. Die groot ek is. Hy kom woon en werk tussen ons. En ons vier dit elke jaar met Kersfees. Immanuel, God met ons. In Matteus 1 vers 23 lees ons, die maagd het swanger geword, en dit was nog 'n voorspelling, sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. So kry ons baie ek is uitsprake van Jesus. Die Grieks is die ego eimi, ek is die uitsprake van Jesus, waar hy homself bekendstel aan ons. Lukas 22 vers 70 byvoorbeeld. Toe vra hulle almal, dan is jy die seun van God, vra hulle vir Jesus. En hy antwoord, dit is soos julle sê, ek is. Daar hoor ons die woorde wat God aan Moses gegee het, ek is. En dan Johannes 6 vers 35, maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie, en wie in my glo sal nooit weer dors kry nie. Johannes 6 vers 51, ek is die lewende brood wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig lewe. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam. Ek gee dit sodat die wêreld kan lewe. Daar verwys hy na homself as die manna wat vir die volk Israel gegee het. En in 'n nuwe konteks, nuwe situasie, sy lewe wat hy gegee het aan die kruis, sodat daar vir jou en my lewe kan kom. Johannes 8 vers 12, op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Johannes 8 vers 24, nog 'n ek is uitspraak, daarom het ek vir julle gesê, julle sal in julle sonde sterwe, want as julle nie glo dat ek is wat ek is nie, sal julle in julle sondes sterwe. Dan Johannes 10 vers 14, ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. En so kan ons aangaan. En dit is wonderlik om die lyn raak te sien van Moses se tyd, die verlossing, die trek deur die woestyn, en dat dit Jesus, die Seun van God is, wat daar by hulle was, om hulle ook te versorg, as die lewende brood, wat soos ons hom later leer ken het. Saam met die Vader en die Heilige Gees, sy volk versorg, brood gegee, manna gegee, en kwartels gegee. Vriende, ek wil graag hier aan die einde afsluit met twee kante wat ek graag wil uitlig. Die eerste is dan verhouding. Ons het gesels oor die vraag, waarom 40 jaar in die woestyn? Ons sien uit die geskiedenis en die pad wat die Here met sy volk geloop het, dat dit hoofsaaklik gegaan het daaroor dat hulle in 'n verhouding met hom moet wees. Die Here wil vir sy volk wys dat hy hulle liefhet, dat hy hulle verlos, dat hy hulle versorg, en dat hulle saam met hom moet op pad gaan na die land Kanaan toe. En dan by uitstek dat hy is wie hy is, dat ek is, raak gesien word vir wie hy is. En so bou hy oor 'n tyd 'n vertrouensverhouding, 'n liefdesverhouding met sy mense. En dan die belangrikste afleiding wat ons kan maak, dit is ook hoe ons dit ervaar. As ons in die regte verhouding met die Here is, dan beteken dit dat ons in hom glo, dat ons hom aanvaar, en dat ons vrede kan hê, en dat ons ook verlos kan wees, en dat dit vir ons ook uitloop op die hemel. En ja, dat al ons ander vrae as ware kleiner word. As jy met God self te doen het, dan word die kleiner vrae al kleiner en kleiner, maar dit gaan in die primêre punt oor ons verhouding met hom en wie hy is. Dit gaan so in vriendskap ook, en ouerskap ook. 'n Kind vertrou vir pa en ma. Vriende sien dinge oor van mekaar, en hulle fokus op die groot en belangrike, en dis die verhouding, die persoon self. So is dit met die Here ook. Maar, al word ons vrae nou stiller en stiller, wanneer ons, en dis die ander kant, die detail kant wat ek graag ook wil uitlig, as ons dan verder gaan en ons doen navorsing oor hierdie kleiner vrae, dan ontdek ons eintlik wonderlike en amazing goed. Nou, ons het nou gepraat oor die 40 jaar in die woestyn, maar uiteindelik sien ons God wat
wat na vore kom as die een wat ewig is, wat daar was in Moses se tyd, wat mens geword het in Christus en saam met wie ons ook die nuwe Jerusalem sal ingaan. So dinge lyk soos 'n raaisel, ek is, klink maar soos 'n raaisel, maar as jy bietjie verder lees en verder daarop ingaan, dan ontdek jy wonderlike dinge van die Here. Immanuel, God by ons. Ek is die goeie herder. Ek is wie ek sê ek is. Ek het gekom om julle te vergewe vir julle sondes, as julle maar net in my glo, sê Jesus. So dit bring ons eintlik by wonderlike skatte, as ons so 'n bietjie verder lees en navorsing doen. So my gebed is dat jy ook sal saamkom na die nuwe Jerusalem toe, dat jy God sal aanneem in Jesus Christus, en dat jy vir hom sal ja sê, en dat jy die getuienisse van mense sal glo en aanvaar, en ook sy woord sal vat en dit aanvaar, en dat jy sal oorkom van die duisternis na die lig, en dat jy ewige vrede sal hê saam met hom. Mag die Here jou wonderlik seën. Goed gaan.